Goeiedag en welkom by Larries. My naam is Gerry Oberholzer. Ek is die trotse hoof van die pragtige Laerskool Rustenburg, hier in die hartjie van Rustenburg. Ons spog met 100 jaar se tradisie wat vurig in ons are klop. Hallo, my naam is Aurie Steyn. Hier by Larries is ons trots op tradisie. My pappa was ook in hierdie skool. Sommige van my maats se mammas, pappas, oumas en oupas was ook in hierdie skool. So kom wees deel van ons familie. Goeiemôre, my naam is Chantel Coetzee en ek kan sê ek is 'n trotse Larrie mamma, sowel 'n oud Larrie leerling. En ek voel geëerd dat my kind in my voetspore kan volg hier by Laerskool Rustenburg. Ek is Alet Visser en dit is my man Frikkie Visser. En hier waar ons by Larrie sit en ons oë opslaan na daai kant toe, dan sien ons meneer Homan se klas van jare terug waar ons twee saam in die klas was. Ons is trotse Larries vir baie jare al. My nooiensvan was die Jager en my pa was Vincent die Jager en hy was in die 30er jare was hy in hierdie skool. En dit was 'n uitgemaakte saak dat ons ook na hierdie skool toe sou kom. Ons het dan ook so besluit, as gevolg van die tradisie wat vir ons baie belangrik was, dat ons 3 kinders ook na hierdie skool toe sou kom. En nou is ons kleinkinders ook al deur hierdie skool en ons het ons laaste graad 2 dogtertjie, ons 7de kleinkind wat nou ook in hierdie skool is. En dis vir ons 'n wonderlike voorreg. En dan gee ek oor aan Frikkie en hy gaan ook 'n paar goed sê. Right. Ek is Frikkie Visser, dis my skoolmaatjie wat hier langs my sit, wat ek nog steeds voor lief is. Sy het my oog gevang toe ek hier begin het en ek wil vir julle ietsie net sê oor die karakter van Larries. Larries het uit die aard van sy geografiese ligging, was daar 'n sterk toevloei van mense van die landelike gebiede en die plase af. En dit het so sterk plaasgevind dat ek dink die skool 'n landelike karakter gekry het. Dit was nie vir ons moeilik toe ons kinders vir ons kom vra waar moet hulle heen gaan om te sê julle moet Larries toe gaan nie. Larries het 'n aangename klomp mense hier wat saam met hulle werk. En dis mense wat maklik met hierdie karakter assosieer, wat tuis is in hierdie omstandighede. En wat mense gelukkig is en tuis is en ontspanne is, dan doen hulle net hulle beste. En daarom kan ek met groot vrymoedigheid almal vorentoe aanbeveel en sê, Larries is die skool, dis 'n gawe klomp mense hierdie. Ons pragtige skool spog met 'n skoolgebou wat al van 1921 af bestaan. Ons tradisie is ons trots.